Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Maandagoggend. Ja, pragtige oggend buite, klein bietjie nat, maar pragtige dag wat die Here vir ons gee. En ons lees ook seker een van die mooiste verse, of dit definitief die bekendste vers in die Bybel vanoggend. As ons vanoggend by Johannes 3 vers 16 is. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy unieke seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Liefdes, ja, dit bly die bekendste vers, maar dit bly ook die grootste waarheid. Dit bly ook die hart van die evangelie, dat God die wêreld so lief gehad het. Nou, jy moet onthou dat in Johannes se geskrifte, so Johannes die evangelie wat ons nou lees, die drie briewe van Johannes en in Openbaring, as ek en jy die woord wêreld daar hoor, dan het dit altyd 'n negatiewe konnotasie. Gaan kyk maar, oral waar jy die woord wêreld in Johannes se geskrifte lees, het dit 'n negatiewe konnotasie. Wêreld is hulle wat teen God is. Wêreld is hulle wat nie in hom glo nie. God het die wêreld so lief gehad. Laat dit bietjie insink. Hulle wat teen God was. Hulle het hy so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het. Dat hy sy seun aarde toe gestuur het om juis vir hierdie sondaars, hierdie mense wat teen God is, te sterf. En nou kan elkeen van ons wat in hom glo, nou sal ons nooit weer verlore gaan nie, maar ons sal die ewige lewe hê. So, Here almagtige God, baie dankie vir die evangelie. Dankie dat ons in U mag glo en dat ons die ewige lewe mag hê. Amen. Geliefdes, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.